ons nou dit is die laaste week van Augustus en dit is ons heerlik om weer saam met jou te kan ritmeer. Ons hoop dat jy vanaand regtig God se woord sal hoor vir, en wat sy hart is vir jou. Ons gaan vanaand saam so met Stefan Kuyper en Stefan se boodskap gaan oor hoe om 'n beter lewenslid te sin. So Stefan, ek hier hoor aan jou. Dit is Ritme Digitaal. Dankie Bertien, dankie Johan Smit. Dis 'n groot vreugde om week na week saam met jou te kuier. Mag die Here die eer kry ook vanaand. Kom ons vra hom. Here, dankie dat ons uit u woord tyd kan reis. Maak u woord 'n lewende woord, 'n kragtige woord in Jesus se naam. Amen. Nou die dag sien ek op Facebook dat ehm um, iemand sê Facebook het nou vir hulle 'n lewenslied gekies, 'n life song. Nou sien ek dit is weer so 'n nuwe trend, so 'n nuwe gier en Facebook kies vir jou liedjie, partykeer kies dit vir jou Bybelteks, partykeer kies dit vir jou persoonlikheid, partykeer kies dit vir jou naam, jy noem dit en Facebook lyk like, vir my besluit wie jy is en wat jy doen. Maar toe dink ek maar my myself. En ek onthou 'n casting rounds die Christelike groep het jare terug so 'n mooi liedjie gehad oor my life song, uh wat die Here met ons lewe komponeer. En was dit nie Alie McBeel gewees wat uh ook in die ou reeks dalk het jy dit nog gekyk Callista Flakhart wat um, met uh, Indiana Jones se oom getroud is wat um, in daai reeks ook so 'n life song die sielkundige sê mense elke net 'n life song nodig watter liedjie wat 'n song druk jou lewe uit ons werk maar almal in ons lewenslied ek hoor die lewenslied in Lukas hoofstuk 12 van die ryk man in die gelykenis van die ryk dwaas En ek het gehoor sy lewenslied klink nogal mooi. Meeste mense sal so lewenslikie wil sing. Vers 19. Mens, jy het baie besittings wat vir jare gaan hou. Nou kan jy ontspan, eet, drink en leef lekker en geniet jouself voluit. Baie ouens se lewensdroom. Eet, drink en leef lekker. Werk hard, speel hard. Jesus vertel die gelykenis, hierdie spesifieke gelykenis in vers 16 nadat twee broers vir hom gevra het om hulle erfporsie uit te sorteer want die twee broers het begin vassit oor wie erf wat van hulle ouers. Nou vertel Jesus 'n gelykenis. Hy sê daar was 'n man wat 'n groot oes gemaak het in Lukas 12 vers 16. Hy vra homself toe of wat moet ek nou doen? Want ek het nie genoeg stoorplek vir my oes nie. Hy sê toe vir homself, dit gaan ek doen. Ek gaan my skure afbreek en groter skure bou dan sal ek my oes en sommer al my ander besittings daar kan stoor en dan sy lewensfilosofie mens sê het baie besittings wat jy baie jare gaan hou nou kan jy ontspan eet drink en jou self voluit geniet maar god het vir hom gesê dwaas van nag nog gaan god jou lewe van jou af terugneem wie gaan dan al die goed kry wat jy vir jouself opgegaar het so sal dit gaan met mense wat vir hulle self rykdom opgaar maar nie voor God ryk is nie. Dis goed en wel om 'n lewenslid te hê. Ons elkeen het 'n lewensfilosofie, 'n life song, 'n tema en dis ook reg wat uitdrukking gee aan ons lewe. As die geheime een in jou lewe is om nog meer dinge te hê sodat jy gelukkiger kan wees. Ja wel, dan sing jy agter biljoene mense aan. Meeste mense glo hierdie lewenslied. Meeste mense sloof hulle af vir hierdie lewenslied. Baie misdadigers pleeg misdaad en moord om hierdie lied waar te maak. Ek herinner my altyd aan een ou wat een keer vertel het wat in die tronk was figuurigheid dat hy nog nooit 5 sent van iemand gesteel het wat nie gierig was nie. Almal glo die lothouers, die volgende een is hulle die gelukkige een. En daarop hardloop die wêreld, op gierigheid, op Ek kan gelukkig wees as ek net nog iets het. Net daai volgende transaksie, net daai volgende motor, net daai volgende huis, net daai volgende vakansie. Dis maar die lewe. En kom ons wees eerlik, dit vang ons ook, maar ons almal. So ons moet nie so vroom wees en sê dis hulle probleem nie, dis ook ons probleem. En daarom vertel Jesus se gelykenis en sê: "Oppas. Oppas as dit jou lewens filosofie word. Oppas as jy dink die dag as jy kan leef soos jy wil, optree soos jy wil gaan jy gelukkig wees, want God het ook 'n ewigheidslied. Want Jesus vertel van hierdie ryk dwaas met sy life song eet, drink en leef lekker. En God het ook 'n lied, jou dwaas. Dis al wat God sê, jou dwaas, vannag gaan jy alles verloor en dan en dan Dan sit wetstrydpunt, dan is jou lewe verby. En dan het jou lewenslied geëindig in een oomblik. En jy het gedink jy gaan nog lank kan lewe. En in een oomblik is jy dood. En dan en nou sê Jesus, "Oppas vir die verkeerde lewenslied. Oppas vir die verkeerde life song." Hoe klink 'n goeie een? Ek is bly jy het gevra. Ek bly saam met jou terug na Lukas hoofstuk 1. Jesus vertel van Mooi lewensliedere. Um kom ek sê dit reg. Lukas vertel van mooi lewensliedere wat mense skrywe. As hulle trompop met die evangelie van Jesus, met Jesus self te doen het. Dit begin alles met die jong vrou Maria. Hierdie jong meisie daar in Nasaret het 'n maar gewone lewe gehad. Normale lewenslied staan op werk, haar lewe is hard. En op 'n dag daag die engel van die Here by haar op en sê Sy gaan die moeder wees van ons Here Jesus. En dan net sy in een oomblik 'n nuwe lewenslied. Kan ek 'n stukkie vir jou lees? Lukas 1:46. Maria sê toe: Met my hele wese prys ek die Here. My binneste loop oor van vreugde oor God, my redder, omdat die nederige posisie van sy dienares nie veromsaak gemaak het nie. Van hou af slag na geslag, my gelukkig in bevooregg neem wat God deur sy groot krag groot dinge vir my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy is genadig en liefdevol teenoor alle mense wat hom respekteer en eer. Hy het magtige dinge gedoen. Hy het arrogante mense wat te veel van hulself dink, verwilder. Hy het die magtige regerdes van hulle trone hardaarde toegebring en hoe in onbelangrike mense hoe posisies gegee. Vir arm mense en honger mense het hy moet goeie dinge oorlaai, maar belangrike rykes het hy moet lee hande weggestuur. O toe sing Maria lied wat jy en ek kan saam sing. Wanneer Jesus in jou lewe kom, het jy nuwe musiek, het jy lofmusiek. Wanneer Jesus in jou lewe kom, ruil die rolle om. O in die wêreld hoe groter en belangriker en vernaamer jy is. Hoe meer followers jy het en hoe meer mense jou op die naam ken, hoe meer van 'n celebrity jy word. En hoe meer um, almal van jou notisie neem, hoe meer van 'n goetjie jy in jou eie oë word. Hoe belangriker dink jy is jy? Nie in Jesus se oë nie. Dis wanneer God jou raak sien, wanneer God in jou lewe instap, wanneer die Heilige Gees jou oorrompel dat Maria sê, "Nou begin ek God prys." God het die klein mense raak gesien en my hoog opgetel. En nou leer sy vir ons om hierdie lied agter haar aan te sing. Lukas leer ons. Lukas sê dit in die Bybel en sê hierse nuwe lewenslied. Moenie die wêreld se lied agterna sing nie. Ee drink en leef lekker wees, beroem, wees suksesvol. Das niks verkeerd om geld te hê, moe nie. Moenie my verkeerd hoor nie. Maar moenie jou lewe bou op die tydelike goederes waarop mense dit bou nie. Kies die regte lewenslied kies die regte theme song. Moenie dat Facebook dit kies nie, moenie dat die wêreld dit kies nie, moenie dat Flix dit vir jou kies nie. Dat God dit vir jou kies. Dan nou gaan jy sê met my hele lewe prys aktere. Nou gaan die musiek aan. Net daarna begin Sagaria sing. Ook in Lukas 1. Dit is die pa van Johannes die Doper. Want dit maak 'n ketang reaksie. Maria verwag Sagaria en Elisabet gaan 'n kind hê. Hoor net. Vers 67. Die Heilige Gees het toe van Sagaria Johannes se pa besit geneem en hy het die volgende gesê: Die mooiste dinge vers 68 wat 'n mens kan sê, al die lof kom die Here, die God van Israel toe, omdat hy sy volk nie alleen laat nie en hulle verlos. Hy het uit die geslag van sy dienaar Dawid 'n die kragtige redder vir ons laat opstaan. En dan sing Sagaria 'n loflied. Selfs mans kan nuwe liedere sing. Ons mans is mos nou nie so goed daarmee nie. Vrouens sing makliker en beter en meer spontaan. Ons mans het net te veel hang-ups. Ons is net te seker van onsself en te inbeheer. En ons wil eintlik net magtige liederys sing soos die ryk dwaas. Moenie. Maar God het dan Sagaria se lewe instap. Het hy 'n nuwe lied. Hy sing oor God. Hy bring God die eer. God is ewe skielik die belangrikste. Ek het van kleins af groot geword in die woorde. Ons is hier om God te eer. Ons is hier om God te verheerlik. Ons hoor dit so baie dat die diepte en die rykdom daarvan verlore gaan. Maar feit is, ek en jy is hier om 'n nuwe lied vir God te sing. En weet jy, waarom sing ons 'n nuwe lied? Want ons Jesus regtig regtig die volle beheer van ons lewe toelaat maar ons ontdek Jesus is regtig die Here, nie net ons verlosser nie, maar ons Here wat elke dag ons lewe vol en ryk en met genade maak. Dit gebeur ook net in die volgende gedeelte in Lukas 2 met Simeon. Simeon. Simeon is al 'n persoon wat lank in jare is. Hy is al 'n ouer persoon en dan sê die Heilige Gees vir hom Jy gaan nie sterf voordat jy die Messias gesien het nie. En dan op 'n dag roep die Gees hom. Dis nou tyd vir 'n nuwe lewenslied. En hy kom wanneer hy sy heel beste lewenslied aan die einde van sy lewe. Ehm um, die regtwaas het 'n lewenslied gehad, dit het, het sy lewe beëindig. Maria, 'n jong vrou, het 'n kragtige, mooi lewenslied as 'n jong dame gehad. Sagaria het te lied gehad toe hy al oud was en ook Simeon. Hy kom in Jerusalem aan in Lukas 2. Fas hier in 20 hy is onder die leiding van die Heilige Gees tempel toe. Jesus se ouers met hulle kindjie was ook juis daar om die priesters van die wet na te kom. Simeon tel toe die kindjie in sy arms op en hy loof God. Hoor nou, nou sing Simeon. Magtige Here, u kan nie dienaar in vrede laat gaan soos u gesê het. Ek het nou u verlossing wat u vir alle mense gereed gemaak het met my eie oë gesien. Hy is 'n lig wat nie gelowiges verlig om u te ken en vir die volk Israel glorie te bring. Jesus, u kan my in vrede laat sterwe of in vrede laat lewe net soos u wil. Die ryk dwaas moet sterf van nag en hy gaan God se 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 oordeel tegemoet. Simeon kan nou maar sterf in vrede en hy gaan God se glorie sien. O om die Here Jesus te ken, om in Jesus vas te loop som my nuwe musiek te hee. som anderster te sing as die wêreld. Dis nie om on the road toe nouher te wees nie of hoe sing party ons on the road toe helself te wees nie. Dis om op Jesus se pad te wees en om te sing. Magtige Here, u het u vrede aan my gegee. So, vra. Hoe klink jou musiek? Hoe klink die lewensmusiek wat jy leef? Wie komponeer dit vir jou? Ek hoop nou regtig nie Facebook nie. Nee, regtig, regtig nie in Facebook nie. Moenie laat Facebook vir jou Bybelversies kies en lewensliedjies kies en spreekwoorde kies en vir jou vertel wat jou naam beteken nie. Laat die Here dit doen. Moenie laat die wêreld dit doen nie. Laat Jesus die musiek wees, soos wat Maria musiek gekry het by Jesus. Soos wat Sagaria musiek gekry het en Simeon. Here, ek het U gesien. Ek wil sing oor u, u maak my lewe vol en ryk. Hierdie wêreld gaan verby, maar by u gaan ek vir altyd bly. Hier kry mense swaar, maar by u kry ek lewensmusiek. Hier val alles uitmekaar, maar u maak my lewe heel. Hier is alles stukkend, maar by u is daar lewe en hoop en oorvloed. Daarom sing ek 'n nuwe lied vir u. Ek het die verlossing gesien wat u vir alle mense gebring het. Hy is 'n lig wat die wêreld verlig en u het my lewe ook verlig laat my musiek u naam verheerlik hoor die Here se mooi woord kom ons bid saam Here dankie dat ek nuwe musiek kan sing met my lewe nuwe musiek kan maak met my lewe of ek jonk is of oud of ek um, werkloos is of werkvol ek het nuwe musiek want ek het die Here gesien leer my om almal wat die dwaasse se musiek sing reg te leer en die regte note vir hulle te leer ken sodat u musiek die, die wêreld vol sal wees ek bid dit in Jesus se naam amen want